Die bitterheid het ek eenkant gesit, dit is deel van die ou koue as. Maar ek hoop nog, ek belewe die dag, dat Engeland vir Suid-Afrika, Suid-Afrikaner mense sal sê, ons is jammer, vir dit wat aan ons voorgeslagte gedoen is. Ek dink ons verdien dit. Ek dink ons het bewys dat ons reg is vir die toekoms, dat ons hierdie land saam wil bou met al sy inwoners. Maar ek dink Engeland skuld ons nog daai verskoning. Ek het goed gedink om vandag na die monument te verwys, omdat dit enerzijds die klem plaas op Afrikaner vroue, by die hoogste prys vir hulle geloof en patriotisme betaal het, maar andersins ook 'n symbool van versoening is. Die as van die Britse skryfster en filantroop Emily Hartenbos, wat soveel vir die lydende boerevroue beteken het, rus by die monument. Terwyl die boerevroue republieke in die oorlog gewikkel was, boererepublieke in die oorlog gewis was, teen haar land van herkoms, teen die Engelse, het sy tot die boerevolk se hulp gekom en 'n gebaar van versoening van die hoogste orde gehandhaaf. En ek dink dit is merkwaardig. En dit moet bydra tot die versoeningsboodskap wat ons ook uit hierdie dag wil hê. Dit is egter nie net boerevroue en hulle kinders wat gesterf het nie. Swart mense het ook in die oorlog gelei en gesterf. En die gedenknaald dien eweneens as 'n sombere waarskuwing om ons te herinner dat niemand die reg het om mense lewens te neem, soos dit hom en of haar pas nie. Ons is almal mense. Sonder liefde kan ons nie voortbestaan nie, en ook nie sonder vrede nie. Die boodskap van die vroue monument in Bloemfontein dus uitstuur, is die een wat ons miskien meer as ooit vandag ter harte moet neem. Al is dit moeilik, teen die agtergrond van voortdurende wilde politieke uitlatings, haatspraak, plaasmoorde en die vete teen ons pragtige taal, Afrikaans. Ek wil vir u sê, oor my taal voel ek soos oor my kultuur, soos oor my hartsgoed, soos oor my geboortegrond. En mag ons God help, dat Afrikaans sal bly staan. Dat ons sal praat onbevange en sonder om daarvoor om verskoning te vra. Dat ons sy erkenning sal opeis, soos wat dit ook ons reg is, sal ander mense vir hulle regte. Daar is egter nog baie Emily Hartenbos, en dit sal nie maklik wees nie, maar ons moenie dat 'n klein minderheid heerhoofde tussen die versoening van ons land se mense staan nie. Ons is almal God se kinders, en dit sal goed wees as ons in die verband ons na God wend, soos daardie voortrekkers dit op die 16de Desember 1838 gedoen het. Die vroue van die monument is terselfdertyd 'n simbool van die Afrikaner vrou se identiteit. Die monument simboliseer dat ons as nasate van hierdie vroue nooit mag vergeet wie en wat ons is nie. Die Afrikaner vrou het 'n belangrike rol om te speel in ons moderne samelewing. Enerzijds as 'n onhebbelike laspos, soos Emily Hartenbos op haar tyd beskrywe is, om te beklei vir ons kinders, ons seuns en ons dogters, se regmatige plek in die enginekamers van ons gemeenskap, en om bemagtiging en versoening mee te bring, en andersins om ons talente en ons opleiding optimaal te gebruik. Ons weet almal dat die Afrikaner vrou vir altyd redelik onlangs nog 'n onderdanige rol geplaas is. Vroue kon eers in 1933 in Suid-Afrika begin stem, maar die sogenaamde emansipasie van die vrou en in besonder die Afrikaner vrou het sedertdien so ontwikkel dat daar vandag nie meer 'n veld is waar die vrou nie op ten minste gelyke voet met haar manlike eweknieë kan meeding nie. Hulle staan hulle plek vol in die politieke en die korporatiewe raadsale en akademiese lesingslokale van Suid-Afrika.
Hulle staan op preekstoele of sit op die hoogste regsbanke in Suid-Afrika, of is redakteurs van die grootste koerante of tydskrifte in Suid-Afrika. Hulle is as ingenieurs of argitekte in beheer van groot konstruksieprojekte. Van die suksesvolste boere in Suid-Afrika is Afrikaner vroue, terwyl ander kampioen wynmakers is. En ek wil net hiermee saam, as ek vandag oor die vrou praat en haar lof besing en haar kwaliteite uitlig, net vir die manne sê, ons wil vir geen geld sonder julle onderskraging wees nie. Ons wil langs julle wees, ons het julle bitter nodig. Nie baie jare gelede nie was dit ondenkbaar dat 'n vrou as 'n sogenaamde stadsklerk of soos dit deesdae bekend is 'n munisipale bestuurder kan wees. Vandag het 3 Wes-Kaapse munisipaliteite vroulike munisipale bestuurders, van wie 2 Afrikaner vroue is. Die meeste van bogenoemde vroue het woonop nog tyd vir 'n gesin en om 'n huishouding te bedryf, want dis waarvoor sy die eerste plek daar is. Die punt wat ek wil maak, is dat dit vandag vir elke vrou moontlik is om 'n passie op enige plek in die beroepslewe in ons land te vind, want sy het die vermoë. Dit beteken nie dat daar nie meer struikelblokke in die vrou se pad gaan wees nie. Dit kan egter oorkom, desnoods met die hulp van 'n moderne, onheblike laspos, soos in die Hartenbos. Ons sal altyd as vroue in die eerste plek die vrou langs ons man wees, nie agterom nie. Ons wil beslis ook nie die rol van moeder, en in my geval en baie mense, ander mense se geval van ouma prysgee nie. Dit bly ook 'n besondere eer. As gemeenskapsleiers is vroue toegerus met unieke eienskappe en kan sy net soveel of baie meer bereik as die mans. Weens haar goedelike samestelling kan sy met meer as een taak op 'n keer besig wees en daai een tel in ons guns. Met haar dieper insig en fyn instelling vir die menslike siege kan sy so 'n groot verskil maak veral op maatskaplike gebied as vredemaker en vegter vir menseregte. As vrou is sy geskape om hierdie wêreld 'n beter plek te help maak. Ja, dit is ongelukkig steeds waar dat 'n vrou in 'n leiersposisie dubbel so hard moet werk as mans om onsself te bewys. Ek kan egter vandag met dankbaarheid getuig dat ek as vrou in 'n leiersposisie vir 'n klompie jare nou 99% van die mans se respek geniet en toegelaat word om my rol voluit te speel. Ek aanvaar ook dat stadig maar seker, aanvaar die samelewing ook die meer gelyke rolle tussen mans en vrouens in ons huise en die samelewing. Ons is lank al as vroue nie meer die voorskoot draande huisvroukie met 'n kleining op die heup en een aan die hand nie. Die vrou van die 21ste eeu het wat my betref net soveel geleenthede soos die mans. Dit is daar vir jou om op te raak en die uitdagings te aanvaar. Jy is 'n bevryde vrou tot die mate wat jy vry is in jou kop. As jy gaan toelaat dat mense of dinge of gebeurtenisse jou terughou en bind, gee jy dit uit eie keuse prys. Vandag se vrou het lank en hard gewerk om deure oop te maak en deur die plafon te breek wat haar talente en vermoëns onderdruk het vir baie lank. Daar is regtig nou niks meer wat jy as vrou nie kan bereik nie. Daar was verlede jaar 'n artikel in 'n tydskrif oor jong Afrikaanse sakevroue vir die nuwe uitdagings wat hulle suksesvol aangepak het. Ek haal aan uit sommige van hulle advies. Esna Collin, wat na 21 jaar in die korporatiewe bankwêreld nou die besturende direkteur van 'n skoonheidsmaatskappy is, se boodskap sluit die volgende in: sukses begin elke dag van voor af.
As jou hart gevul is met jaloesie, haat en nare gedagtes, wys dit op jou gesig. En dit is so waar. Haar ou lees so maklik, veral 'n vrou se emosies, in haar oë en in haar houding. Doen elke dag minstens een goeie ding, en hierdie is nie net op vroue van toepassing nie, maar op elke wese, op elke mens. Doen elke dag minstens een goeie ding. Die ingewikkelde en lang reis na selfontdekking loop baie draaie met jou, maar dit is jou belangrikste reis. Dit verseker dat jy persoonlike doelwitte op aarde gaan bereik. En dan die ewige waarheid, hoe nader jy aan God groei, hoe beter verstaan jy die lewe. Alida Matom, wat die invoerdirekteur van een van Suid-Afrika se grootste buiteband invoermaatskappye is, raad is, gryp elke geleentheid aan, jy weet nooit waarheen dit kan lei nie. En 'n baie belangrike lewenswaarheid, ook nie net vir vroue nie, maar miskien juis so vir vroue. Jy kan nie respek en vertroue koop nie. Jy moet dit verdien, al moet jy as vrou dubbel so hard afwerk. Dan weer, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee. Nie een van hierdie vroue sê egter, jy moet in jou strewe na beroepsvervulling ook jou vroulikheid invoeg nie. Esna het ook Coco Chanel aangehaal te wete. A girl should be two things. She should be classy and she should be fabulous. Mama Albertina Sisulu, die ou ANC volksmoeder, het een keer gesê, we women are required to walk our own road and then stop. Assess what we have learned and share it with others. It is only in this way that the next generation can learn from those women who have walked before them. En dit is hoe ons ou volksmoeders onthou, daar waar hulle nog voorskoot en kathedraals was, maar wat hulle agter hulle mans in 1838 was, om die voorlaaiers te laai, en te sorg dat die momentum gehou word. Ek wil vir u 'n gebed gee ter afsluiting. Maak my onrustig, Here, wanneer ek te tevrede raak met myself. Wanneer my drome so maklik waar word, omdat ek te klein gedroom het. Wanneer ek altyd veilig thuis kom, omdat ek te bang was om die diepsee van die lewe aan te durf. O Here my God, verskuif die horison van my hoop en my drome. Gee my die moed, die liefde en die geloof om met u aan die stuur, vreesloos, ook as vrou, die toekoms tegemoet te loop. Ek wil vir u almal 'n wonderlike Christusfees toewens in hierdie tyd, vir u wat beskuif aan ons dorp geniet het. Mag ons Vader vir julle wonderlike weer gee. Mag dit vir julle lekker wees, mag dit ongelukvry wees, en dat ons nie vergeet waaroor Kersfees eintlik gaan nie. Oor die geboorte van ons Christus, ons Skepper God, ons bewaarder ook van ons voorgeslagte, en ons toewysing, ons rigtingwyser vir die toekoms wat voorlê, ook in ons land, vir ons nageslag, vir ons pragtige kinders, vir wie ons verantwoordelikheid aanvaar het. Mag God die seën, mag dit vir u